Goed, goeiemôre graad 10. So ons is op bladsy 37 in jou werksboek. Ons gaan aan met die meganiese tekeninge wat in derde hoeks ortografiese projeksie vir ons gegee word. So op bladsy 37 lyk hy so. En ons heel eerste ding wat ons weet ons doen is ons lees mos gou-gou deur die vraag. So as ons daar kyk, sê hulle die gegewe figuur toon die vooraansig en regteraansig van 'n steenstuk as ook 'n snyvlak AA en BB. Goed. So dis die vooraansig en die regteraansig, want ons werk in derde hoek, so die regterkant sit die regteraansig, né? Okay, teken volgens skaal 1 tot 1, volgende aansigte van die steenstuk. Okay, so ons gaan dieselfde grootte as wat hulle vir ons gee, dit teken ons. 'n deursnee regteraansig volgens snyvlak AA, so dit sal hierdie ouetjie wees wat gesny word volgens daai snyvlak. Okay, 'n vooraansig toon alle besonderhede, so ons gaan daai net so oorteken. Okay, 'n deursnee bo-aansig. Goed, volgens snyvlak BB. So die bo-aansig gaan ook gesny word. Maar hy word gesny volgens snyvlak BB. So dis daai enetjie wat daar deurloop, né? Okay. Dan toon alle nodige konstruksies en senterlyne. Goed. Eens nou normaalweg sou ek vir jou gesê het, jy begin by die aansig wat dan nou nie gesny word nie, maar om daai 6 hoek daar te kan kry, het ek hierdie ene nodig en hulle gee in elk geval vir my die hoogte op punt S, se middelpunt van hierdie 6 hoek gee hulle reeds vir my op my bladsy daarso. So ek gaan moet eers hierdie aansig teken sodat ek daai lyne kan oorprojekteer sodat ek daai hoogtes van daai 6 hoek kan kry daar. Dis of dit of ek gaan 'n hulpaansig moet doen. Maar ek gaan in elk geval hierdie moet teken, so ek kan dit maar net sowel doen. Okay, so ons gaan hom net so oorteken en dan nou sal ons hom sny, dit wat gesny moet word. So wat beteken dit? Jy gaan baie liggies werk. Okay, ek gaan nou 'n bietjie donkerer werk want laat jy kan sien, maar ek sê dit elke keer, jy moet baie liggies werk. Okay, so punt nommer 1, ons wil weet wat is daai hoogte van daai middelpunt tot by die sylengte hierso. Want as ek hierdie sylengte hierso het, dan kan ek mos my 6 hoek gaan teken. Alright, so wat doen ons dan? Ons gaan iewers op ons bladsy gaan waar ek nie noodwendig nou gaan nou teken nie en ek gaan sê okay, so die sylengte is 2022. Okay, so ek gaan 22 vat. Nou as jy onthou hoe ons 6 hoek teken, dan vat ek my passer, ek stel hom op daai sylengte daarso. Okay, en ek gaan maak 'n boogie aan die bokant. Gaan maak vir my nog 'n boogie aan die bokant en dit sal die middelpunt van my 6 hoek gewees het. So dan sê ek mos my passer vat 'n sirkel omtrek en al daai hele stappe oordoen. So ek wou net geweet het wat is die hoogte vanaf die middelpunt tot by my sy. So as ek dan my 90 grade hoek vat op my driehoek, ek trek daarso 'n 90 grade loodlyn op daai ene, dan het ek mos nou die hoogte daarso. So nou kan ek gaan en sê alright, ek meet my hoogte van daar tot daar en ek kan sê vanaf die middel dan nou af onder toe is my hoogte tot daar en ek weet my sylengte lê dan nou hierso. Goed, so nou soek ons helfte van daai sy aan die een kant en helfte aan die ander kant. So ek gaan vat dan nou met ander woorde as die sylengte wat in hierdie geval 22 is wat hulle daar vir my gee, gaan ek mos 11 een kant toe en 11 ander kant toe. So ek gaan meet dan nou 11 hierdie kant toe, 11 ander kant toe en ek kan my sy daarso gaan inteken. Okay, ek sê weer, jy kan hierdie goedjies nog liggies doen, want jy weet mos nou nie wat ons gaan uitdoen nie. So wat ek dan doen is, as ons nou weer die stappe van 'n 6 hoek onthou, stel ek mos my passer op die sylengte. Okay, en hy behoort eintlik nog steeds op die sylengte te wees. Dit is net seker maak ons het hom nou reg. Sy. So met ander woorde, daar gaan ek mos nou van daar af reg in die ronde om tot op die ander punt van die sy, gaan ek 'n sirkel trek, ek hou my passer op die sylengte, ek gaan sit hom daarso neer op daai punt en ek gaan meet my sye af op die sirkel. Goed, so as ek dit gedoen het, kan ek my 6 hoek gou vinnig intrek daarso.
Goed, okay, so daar het ek my 6 hoek geteken, hy is presies in die middel van daai punt daarso, sy middelpunt lê op punt S, en die volgende stapie dan nou, terwyl ons daar besig is, sal dan nou met ander woorde daai vierkantjie daar wees. Nou eens die maklikste manier is, ek gaan nou vir jou wys, hulle sê daarso vir jou, dat dit is, laat ek net so 'n bietjie ingaan, dit is vierkant 14. So met ander woorde, vierkant se sye is almal ewe lank, so al die sye gaan 14 lank wees. So wat ek nou kan doen is, ek kan nou gaan en ek kan gaan meet 7 soontoe, 7 soontoe, 7 soontoe, 7 soontoe en die ding gaan intrek, of ek kan net van die begin af gaan en ek kan sê as ek bietjie tyd wil spaar, is bietjie vinniger, kan ek gaan en ek kan mos nou vir my 'n sirkel wat se radius 7 is, liggies gaan trek daar in die middel en reg aan die buitekant van daai sirkel kan ek dan my sye gaan trek. So met ander woorde, as ek 'n sy daar trek en daar trek wat aan die sirkeltjie raak, so en ek gaan trek dan nou my vierkant in daar. Net aan die sirkel raak. Goed, dan is al my sye mos nou presies 14 lank en hulle lê presies in die middel en dan het ek daai boonste gedeelte klaar geteken. Okay, oukies, volgende stap is ons nou gou vinnig na ons vraag weer gaan loer. Om hierdie skynsye te kry, het ek daai onderste blokkie nodig. So ek gaan nie nou bekommer oor daai en daai nie, ek gaan inteendeel nie eens bekommer oor daai nie. Ek gaan nou net heel eers daai blokkie daaronder probeer teken. Nou wat hulle vir my sê is van hierdie punt af, met ander woorde vanaf die middelpunt, want jy kan sien is op dieselfde hoogte, reguit af tot op die bokant van daai blokkie is 58. Okay, so met ander woorde, wat hulle vir ons sê is van daarso af, reguit af 58, dan gaan maak ek my merkie en ek trek vir my 'n ligte lyn so. Nou dit het ek daar gedoen, kan jy sien. Die dikte van daai blokkie gee hulle hierso vir ons as 14, né? So met ander woorde, ek moet 14 af gaan meet en ek gaan maak my merkie daarso. As ons kyk na die totale lengte van die blokkie, sal hulle sê dis 72, so die helfte daarvan is 36, 36, né? So dan gaan meet ek van daar af 36 een kant toe en 36 na die ander kant toe. So as ek dit gedoen het, kan ek die dikte gaan liggies intrek so en ek kan my blokkie gaan intrek. Ek sê weer ouens, jy weet nie wat jy sny nie en jy weet nie wat gaan donker wees nie. So jy doen alles nou nog net baie liggies. Ek gaan dit so 'n bietjie donkerder teken dat jy kan sien, né? Okay, so dan het ons daai blokkie daar aan die onderkant ingeteken en ons kan aangaan dan met die skynsdele. Okay, so as ons daarso gou vinnig loer, sal ons sien dat van daai punt van die 6 hoek af tot op die punt van daai onderste blokkie wat ons getrek het, kan ek net gaan verbind, dan het ek daai skynsdele. So kom ons doen dit gou ook. So van daai punt van die 6 hoek af tot op daai hoek van die blokkie onder en dieselfde aan die kant. En ek teken hom in. Okay, ons enigste ding wat dan nou nog fisies oorbly, sal dan nou wees daai rib of web wat in die middel is. Nou ons noem dit 'n rib of 'n web. Enige skynstut, so met ander woorde, hierdie ding loop skyns en hy stit hierdie 6 hoek, noem ons 'n rib of 'n web. So daai is alles 'n rib of 'n web en daai. En as ons na hierdie aansig gaan kyk, sê jy sien dat daai skynsdeel is hierdie skynsdeel hierso, ons gaan nou daaroor praat. So hierdie is alles ribbe of webbe. Okay, dis die regte woord daarvoor. Maar in elk geval, hulle sê dan met ander woorde sy wyte is 12. So ons wil dan nou gaan fisies meet 6 na die een kant toe en 6 na die ander kant toe en ons kan ons rib daar gaan inteken. Okay, en ek het nou vir jou gesê dit is alles liggies en jy kan later dit donker teken dit wat jy gesien as jy klaar gesny het. Okay, so daarso het ons dan nou ons regteraansig geteken. Nou weet ons werk in derde hoekse ortografiese projeksie, wat beteken hierso moet 'n kruis kom, dat ons dit kan oorprojekteer, dat ons daai 45 grade kan gebruik ensovoorts. So hoe ver weg van die ding af is die kruis? Hy moet 10 mm weg wees so en hy moet 10 mm weg wees aan die bokant. So met ander woorde, daarso het ek gou vinnig die kruis ingesit. So hy is presies 10 weg daarso en hy is presies 10 weg daarso. Nou ons is belangrik dat jy dit moet net onthou dat die 10 wat hy weg is van daar af is van die tekening af. Hierdie konstruksie wat ons gebruik het, daai sirkel, het nou niks daarmee uit te waai nie. So ek gaan meet nie 10 daar nie.
ek gaan meet 10 weg vanaf die tekening self, né? Right, so nou weet ons mos, hy moet 10 weg wees. Nou te sê, sien ek het 'n sirkel daar getrek met 'n radius van 10. So nou kan ek gaan en sê, ek gaan dan nou met ander woorde, hierdie ligte lyne, wat ons aan die sirkel laat raak so, gaan inteken, en dan natuurlik, hierso, daarso, en nog enetjie aan die kant. En so met ander woorde, nou het ek mos ligte lyne om te weet presies, ek is 10 weg vanaf die kruis af. So nou kan ons hierdie aanteken en daai ene teken en ons kan ons 45 gebruik aan daai kant. Okay, en so met ander woorde, al wat ons nou gaan doen is, ons gaan nou heel eers gaan ons hierdie vooraansig teken, want dan kan ons hom gebruik om op te projekteer en ons kan hierdie gebruik teen die 45, dan kan ons makliker ons bo aansig teken. So as ons dan nou vinnig gou kyk na hierdie enetjie, gaan ons heel eers begin met hierdie onderste blokkie, want hy lê presies, hy is die langste deel, so hy gaan 10 weg lê, né? Ons het klaar sy hoogte daarso, so ons kan dit net gaan oorprojekteer. Goed, so as ons dan nou al ons lyne gevat het, hierdie hoogte is daarso, en ons het dit gaan oorprojekteer, dan kan ons nou gaan en daai blokkie gaan uitmeet. So die heel eerste wat ons doen is, ons gaan meet 115 vanaf daai punt daarso, onthou ons wil 10 weg wees van ons kruis af, so van daar af meet ek 115 tot daar, en ek kan dan, die hoogte is mos die hoogte wat ek oorgedraai het van die ander kant af, so ek kan my blokkie gaan inteken. Nou hierso, as jy weet, jy gaan dit sien, kan jy dit maar donker inteken, want onthou, ons sny nie aan hierdie aansig nie, né? Okay, so daar's daai blokkie in. Nou ek het gewonder of moet ek dit vir jou wys? Ek gaan dit vir jou wys, want op die einde van die dag kry ek elke jaar ouens wat daai foutjie ten minste een keer maak. So ek het gevra vir 115 ouens, so met ander woorde dis 10, 20, 30, so daarso by 10 is 100. So dis 110, so daai gedeelte van daar tot daarso is 115. Nou kry ek ouens wat 115 vat, daarso is 15 cm, so dit is 115. En so daai is 150. So pas op vir daai foutjie, jy gaan 115 is tot daarso, né? Tot op daai punt daar. Okay, en so net so vinnig, hou dit maar net 'n gedagte as jy dan nou hierdie jaar verder met afmetings werk. Goed, ouens, so nou het ons daai geteken wat die onderkant is. Nou gaan ons vir onsself sê, ons volgende stapie moet dan nou wees om vir ons hierdie gedeelte te kry hierso. So ons wil weet, waar lê hierdie gedeelte van die kant af? Goed, nou as ons gaan kyk, daar sal hulle vir ons sê, hy is 20 weg, laat ek net so 'n bietjie nader kom. So hy is 20 weg van daai kant af, en dan is sy dikte is dan 12, né? Okay? En hy loop, die hoogte loop tot op daai skynsdeel. Nou okay, kom ons verstaan net gou wat ons besig is om te teken hierso. Hierdie is die vooraansig. So as ek die regteraansig van die kant af so gekyk het, dan het ek dit gesien. So met ander woorde, die 6-hoek, as ek hom van die kant af sou kyk, sou ek hom so gesien het, sy dikte, né? En daai skyns of daai sy wat daar deurloop, is daai hoek daarso. Goed? So hierdie rib wat ek hierso sien, is dan nou met ander woorde, as ek hom van daai kant af sou kyk, is daai skynsgedeelte daar, dis sy rib. Hierdie skynsribbe wat hier afloop hierso, as ek hom van daai kant af gekyk het, dan is dit hierdie ouetjie wat daar lê. Okay. So, as ons dan nou vir mekaar sê, ons gaan nou begin met hierdie rib, want ons het sy hoogte, is mos tot op daai punt daarso, want ons het mos daai hoogte oorgeprojekteer. En ons weet hy's 20 weg en dan sy 12 dik. So kom ons doen dit gou eerste. So ek gaan en ek gaan meet 20 weg van die kant af. En ek gaan sê hy's dan nou nog 12. En ons kan hom gaan optrek dan nou met ander woorde tot in met daar. Onthou, ek weet ek kan hom optrek tot daarso, want hulle gee ons vir ons daai hoogte daarso. En daarso lê hy, so dit is daai hoogte. Okay, en so dan het ek daai gedoen. Ek gaan hierdie skynslyn hierso gaan ek heel laaste teken, want ek het weer eens daai punt van die 6-hoek nodig. So nou wil ons die 6-hoek wat ons van die kant af sien, daai wyte wil ons nou hê en ons het klaar sy hoogte want ons het dit mos oorgeprojekteer van hierso af. So sy wyte is dan 22. Right, so met ander woorde, as ons dan nou sy wyte wil gaan teken, het ek nou die middellyn daarso gekry. So as hy 22 wyd is, onthou daar's die bokant, ekskuus, julle gaan hom nou net daar aan die kant van die skerm sien.
So daar is die bokant van die 6 hoek wat ek oorgeprojekteer het, so ek gaan dan om sy wyte te kry, gaan ek sê, dis 11 hierdie kant toe, okay, en is natuurlik 11 ander kant toe, dan is hy mos 22 wyd, né? So dan kan ek gaan en sê, alright, die totale hoogte van my 6 hoek is dan nou van daar tot daar, ek weet dit, want ek het dit van hier af oorgeprojekteer. So ek kan daai blokkie gaan inteken daarso. Okay, so daar het ek die wyte van die blokkie, so al wat nou oorbly is, as ek van hierdie kant af kyk, dan sal ek mos daai hoek sien wat daarso lê, en dit gaan 'n sy wees wat dan nou hier deurloop, so. Goed, waarby hierdie ouetjie aansluit. Right, dan so dit is daar geteken dan nou daarso, so al wat nou fisies later of nou oorbly is van daai hoek af daarso te verbind met daai hoek, dan het ons mos die ander web ingeteken. So kom ons doen dit gou vinnig. Okay, en daar's my vooraansig klaar. Maar as jy nou weer teruggaan na jou vraag toe, dan sê jy gesien het, hulle vra nêrens hierso vir verborgde detail op elke aansig nie. Maar wel by ons vooraansig. Hulle sê die vooraansig, ons moet dit teken, die vooraansig toon alle verborgde besonderhede. So op ons vooraansig moet ons dit wel doen. So as ons nou gaan kyk, sal ons sien, daarso gaan 'n gat deur wat daarso loop. Okay? En hulle sê deursnee 14, so ons weet die ding is rond. Dis nie 'n vierkantige gat of 'n ander vorm nie. Dis 'n ronde gat wat daar deurloop. Goed, so ons het dan daai gate wat daarso loop, daar's tweeetjies van hulle en dan het ons natuurlik die 6 hoek, daai vierkantige gat wat deur die 6 hoek loop, né? Nou kyk, kom ons begin eers met die vierkantige gat wat deur die 6 hoek loop. Dis vir my makliker en vinniger om dit te doen. So kom ons gaan daarso want ons het mos sy hoogtes ensovoorts, laat ek so 'n bietjie opskryf. So ek gaan nou letterlik net gaan en sê, okay, van daar af vat ek daai ding deur soontoe. Okay, en hy loop dwars deur en dan natuurlik aan die bokant dieselfde. Alright, so daar's ons die gat wat dan nou deur die 6 hoek loop. Nou is dit net die twee gaatjies wat aan die onderkant deurloop. Nou as ons van hierdie kant af gekyk het, is daar 2, maar onthou as ons van daai kant af kyk, lê hulle reg agter mekaar, so ons gaan net een ry stippellyne sien. Nou kom ons loer gou daar. Hulle sê van die kant af tot in die middel is 17. Okay? So wat gaan ons doen? Ons gaan sê, so met ander woorde, dan gaan ons van hierdie kant af 17 inmeet hierdie kant toe en ons gaan vir ons 'n senterlyn laat trek. Is dit 'n ronde figuur of 'n figuur met ronde kurwes? Ja, dit is, so ek gaan definitief 'n senterlyn daar inteken. Dit gee vir ons die middel. So nou kan ek van die middel af mos nou as die gat 14 groot is wat hulle vir ons gee, kan ek mos 7 soontoe en dis waar my stippellyne gaan lê. Nou sê jy sien, ek teken my stippellyne min of meer ewe groot, maar jy hoef nou regtig nie elkeen presies te gaan meet 2 mm, 2 mm, 2 mm nie. Hulle moet net kort streepies wees. Dit moet net min of meer dieselfde lyk. Goed, okay, so as ons dan nou na ons vraag kyk, sal ons sien dat daai gedeelte daarso is nou volledig geteken. Al wat nou nog hierso kort is om ons 2 snylyne gou te gaan insit. Okay. Nou as ons daarso gaan kyk, dan sê hulle vir ons om snylyn BB te kry is 23 van daar af op en om snylyn AA te kry, laat ek net geraak kyk. So met ander woorde, as ons gou vinnig weer daarso loer, dan sou ons sien, ons het nou net mekaar gesê van daai bokant van daai blokkie af 23 op, dan kan ek my snylyn BB inteken en daar sal ons sien, hulle sê 26 van daai blokkie af daar van daai rib af soontoe is my snylyn AA. So as ek dan nou met ander woorde gaan en ek gaan meet 26 van daar af kant toe tot daar, dan kan ek mos vir snylyn AA gaan inteken daarso. Nou weet ons die punte van 'n snylyn is donker en bietjie dikker. Goed, so daarso lê hy. Die pyltjies van punt AA lê aan hierdie kant.
Okay, en onthou ons snylyn is eintlik dan nou met ander woorde langstreep, kortstreep. So as jy dit nou liggies gedoen het en hy gaan dan donkerder oor, dan kan jy dit so inteken. En ons ander enetjie is dan snylyn BB. So ek het dan nou gesê, hoeveel is hy nou weer? Hy is 23 van daar af op boontoe. So as ons 23 van hier af op boontoe gaan meet soontoe, dan weet ons mos dat okay, en die punt natuurlik is donkerder, né? En die pyltjies wys dan Alright, en so nou is ons vooraansig dan nou klaar geteken en nou kan ons oorbeweeg na ons boaansig toe. Nou as dit ek is, sal ek dalk nou heel eerste die boaansig klaar teken voordat ek nou die aansigte sny, want onthou nou, ons gaan nou gebruik maak van hierdie aansig boontoe en oorprojekteer om dan nou met ander woorde daai boaansig te teken. So ek wil nog nie hier goed wegsny wat ek dalk gaan nodig hê om daar te teken eers nie. Okay, so ons heel eerste ding wat ons gaan doen is, ons gaan ons 45 grade driehoek vat en in die middel van ons kruis gaan ek gaan en ek gaan sê teen 45 grade gaan ek vir my 'n lekker donker lyn so uittrek soontoe en dis wat ek gaan gebruik vir die projeksie daarvan. Goed, okay, so as ek dan gegaan het en ek het al hierdie lyne wat hierso is, elke liewe hoek van hierdie ding, het ek gaan opprojekteer tot op my 45 en toe reguit oor soontoe en ek het weer dieselfde hier gedoen. Elke liewe lyn wat hierso is, het ek boontoe geprojekteer. Nou sê ek weer, nou kan jy sien hoeveel lyne hier bymekaar kom. As hierdie alles nou donker sal wees, gaan dit chaos wees as jy aan die einde van jou tekening kom, né? Okay, so dit moet baie liggies gedoen word. Okay, so die heel eerste ding wat ons nou gaan doen is, okay, as ons dan nou vir onsself sê, hierdie voetstuk, hierdie basis van die ding, is dan nou 'n vierkantig of 'n reghoekige blok, want hy is so wyd en hy is so lank. So heel onder gaan daarso dan nou, met ander woorde, as ek van bo af kyk, sal ek 'n reghoek sien wat so lê, né? Okay, so kom ons gaan kyk gou-gou. So daai wyte het ek opgevat en soontoe en daai hoogte oor, so toe het hy daar gekruis. Hierdie wyte het ek opgevat tot daar en oorgevat en die wyte is daarso tot daar. En dieselfde aan die agterkant is daai wyte dan nou tot daarso. So met ander woorde, daai blok wat ek wil sien, lê dan met ander woorde daarso. So die voetstuk, daai onderste gedeelte, daai reghoekige gedeelte aan die onderkant, lê dan daarso so, né? Dan so, as ons dan nou die blok klaar geteken het, en ons gaan kyk wat's volgende. Nou, ons weet, ons gaan nou hierdie gedeelte sny. So met ander woorde, as ons na snyvlak BB gaan kyk, dan gaan ons sê, alles aan die pyltjies se kante, so alles aan die bokant gaan wegval. Onthou, ons kyk van bo af, om hierdie boaansig te sien. So as ek dan nou van bo af kyk, gaan alles aan die pyltjies se kante weggevat word, so ek gaan net hierdie onderste gedeelte sien. So gaan ek my seshoek sien? Nee, ek gaan hom nie sien nie. Okay, ek gaan nou vir nou, gaan ek nou definitief heel eerste net, gaan ek gou vinnig net alles klaar teken, asof hy nie gesny is nie, maar liggies, en dan gaan ons nou mos nou net dit donker inteken wat ons definitief gaan sien. Okay, so vir die doeleinde vir nou, gaan ek daai seshoek gaan inteken, maar liggies, laat ons net kan sien waar sou hy lê, en waar die kruise bymekaar kom, ensovoorts. So as ek dan nou daai plat vlak van die seshoek daar gaan vat, en ek projekteer hom op en oor, die wyte is mos hierdie wyte daar. Dan sou daai plat vlak sal dan mos nou hierso so lê. Goed. Die wyte van hierdie seshoek is mos daai wyte daar. En dan natuurlik hierdie punt wat ek opvat en oorvat is hierso. En daai punt wat ek opvat en oorvat is dan daarbo. So daarso lê my seshoek sou ek hom dan nou ingeteken het. Okay, ons weet ons gaan hom nie daar sien nie, maar vir die doeleinde vir nou gaan ek hom nou vir eers net daarso inteken. Okay? So as ons dan nou gaan kyk na die ribbe of webbe, sal ons sien hierso loop een rib of web. Goed? En hy loop tot teen aan die kant daarso. So ons gaan hom opvat en oorvat. So hy gaan dan nou met ander woorde van die kant tot waar loop? Tot by die seshoek, né? Tot daarso. Okay, so daarso lê die rib of web, sy lengte het ons oorgevat tot daar. En sy wyte het ons mos daar gekry en ons het hom oorgevat soontoe.
Die ander tweeetjies lê mos hierso, dis daai skuins ene wat daar lê en daarso lê. So op my bo-aansig gaan hulle mos nou hierso lê. So tot waar loop hulle? Hulle loop net tot teen die kant hierso, nê? Okay, tot op daai skynshoek van daai hoek is daai ene. So kom ons kyk gou vinnig. So as ons sê hy loop tot daarso, tot daar en aan die ander kant natuurlik dieselfde. So sou ons hierdie ding nie gesny het nie, dan sou hy so gelyk het minus die twee sirkels wat ons nou nog moet inteken, nê. Okay, oukies, maar nou het ons vir mekaar gesê dat die ding het nie 'n 6-hoek nie. So hierdie rib of web, as ons nou gou vinnig na hierdie aansig kyk, loop ons deur tot teen die ander een en hy loop van hier af deur tot teen daai ene. En as ons op hierdie aansig weer kyk, sal ons sien dat hierdie rib of web loop dwars deur tot teen daai. So hy gaan 'n kruis hier in die middel maak, oukies. So met ander woorde, ek kan vir jou nou al sê, as ek die 6-hoek moet wegvat, gaan daai ene mos deurloop tot teen die ander web en hulle gaan weer deurloop tot, ekskuus, daai was nou 'n bietjie skeef. Hulle gaan weer deurloop tot daarso. So kom ek gaan gou vinnig my 6-hoek net hierso verwyder hierso. Nou weer eens soos ek sê, jy kan as dit vir jou maklik is en jy het nie 'n probleem nie, dan het ek nooit die 6-hoek eers ingeteken nie, want dan het ek mos gesien wat gaan moet gebeur. Maar andersins het ek mos my 6-hoek baie liggies net ingeteken. En ek kon nou net gaan donker inteken het en gesê het maar okay, ons sien nie die 6-hoek nie, ons gaan hom afsny. So ek gaan net die rib of die web sien wat dan nou tot daarso loop so en hy loop tot daarso so. So hy vorm daai kruis dan nou daarso in die middel, nê. Okay, want onthou ons sny daai 6-hoek af. So ons gaan nou met ander woorde sien hierdie web tot teen die ander een loop en daai twee webbe wat loop tot daar, so hy gaan die kruis in die middel hê en die 6-hoek is afgesny. Okay, maar onthou nou, hy sny nie dwars deur hierdie web van daar tot daar nie. Hy sny net 'n stukkie van daar tot daar. So hierdie gedeelte as ons van bo af sou kyk, sien jy mos daai gedeelte wat nie gesny is nie. Net daai gedeeltetjie word gesny. So al wat ons nou doen is, ons gaan daarso waar hy daarso fisies sny daar waar hy ophou, gaan ek opgaan en ek gaan daai lyntjie daar gaan donker inteken, want dis wat gesny gaan word. Hierdie deel word mos nie gesny nie, dit lê mos op die onderkant van die pyltjies, so ons gaan hom nie arseer nie. Okay? En dan hierdie word alles natuurlik aan die kant gesny. Behalwe as ons nou gaan kyk na die regter aansig, so kom ons sê ons vat daai oor soontoe, ons sê en ons kyk nou van bo af, dan sny hy van daar tot daar dwarsdeur, né? Okay? So op daai aansig. So as ek van bo af gaan kyk het, sou ek daai stukkie sien uitsteek hier daarso, daai skynsdeeltjie wat daarso is, sou ek definitief gesien het as ek van bo af kyk. Onthou alles aan die bokant val weg. So al wat oorbly dan nou met ander woorde is hierdie deel word gesny daarso. Onthou ek het daai BB het ek oorgeprojekteer soontoe. Toe sê ek hy sny hom ons dwarsdeur. So hierdie alles aan die bokant val weg. As ek van bo af kyk, sien ek daai rib wat gesny is van daar tot daar. Maar daai stukkie wat langs die kant uitsteek en daai stukkie wat langs die kant uitsteek, gaan ek nie sny nie, dit gaan ek net sien. So hoe moet ons dit nou weer kry? Wel ouens, kom ons gebruik weer ons 45 grade lyn. Ons gaan daai stukkie opprojekteer en ons gaan daai stukkie opprojekteer. So as hom oorvat. So daai stukkie en aan die bokant dieselfde. So met ander woorde, daai stukkie daarso en daai stukkie daarso gaan nie gesny word nie en dan natuurlik hierdie gedeelte word nie gesny nie. So hierdie kruisie hierso, hierdie T-stuk word definitief gesny. Okay? Kom ons doen dit sommer nou gou vinnig. Jy weet mos jy gebruik jou 45 grade driehoek en jy gebruik jou lyntjies wat dan nou op hom lê, né? Okay, oukies, daarso is hy gearseer, so daai gedeelte daar word gesny. So al wat nou nog fisies oorbly is ons twee sirkels, né? Want onthou nou, ons het gesê hier is 'n sirkel wat hier deurloop en hier's mos nou hulle lê weerskante van hierdie rib, né? So ons weet mos nou presies waarso lê hulle. Hy is daai wyte reguit op boontoe. Ons het nou nog nie hier ingeteken nie. So ons kon nou maar vir onsself daai afstandjie daarso gegee het en gesê het, weet jy wat, hy is as ons gou vinnig na ons vraag gaan loer weer. So hy is met ander woorde vanaf die middel
is hy 20 soontoe tot in die middel van daai sirkeltjie en is hy 20 soontoe op daai enetjie, nê. Nou ons gaan nie op hierdie aansig dit sien nie. So ek kan nou maar net sowel gaan en sê, weet jy wat, hierso is gou die memorandum. Ek kan net sowel sê vanaf die middel meet ek 20 soontoe en ek kan die lyn wat hierso opgaan en daai lyn wat so kruis kan ek hom gaan trek en ek kan van die middel af 20 soontoe gaan meet. Okay, so wat ek dan nou gaan doen is, kom ons gaan net hierso uit. Ek gaan daai middel van daai sirkel gaan ek opprojekteer soontoe. Alright, en ek gaan sê 20 van die middel af okay, so ek gaan dan nou met ander woorde ek gaan die middel van die sirkel hierso opvat en ek gaan sê vanaf daai middel af gaan ek 20 afgaan en ek gaan 20 opgaan. Okay, en ons gaan dan daarso so met ander woorde daarso is waar ek my sirkeltjie gaan sit. Die radius van die sirkel het ons gesê, as ons gaan kyk na die deursnee van die sirkeltjies, is deursnee 14 op jou vraag. So ek gaan my passer op 7 stel, né? En ek gaan hom daar gaan neersit en ek trek hom daar in. En ek trek hom hierdie kant in en daar het ek my twee sirkels getrek. Okay, oukies, onthou dis 'n sirkel, so met ander woorde daarso sal definitief 'n hardlyn so loop. So of 'n senterlyn is 'n beter woord. En so. Okay, so daarso is ons bo aansig klaar geteken en hy sommer gesny ook. So as ons dan nou gaan kyk, die laaste ding wat ons nou nog moet doen is, ons moet nou hierdie aansig wat hierso loop, moet ons dan nou ook gaan sny, né? Nou as ons nou vinnig net weer na ons vraag gaan kyk, waar loop hierdie snyvlak? Onthou, as ons hierdie aansig is ons vooraansig. So as ons hom van regs af kyk, dan gaan ons dit sien. Hierdie sien. Okay? So as ons hierdie vooraansig van regs af kyk, dan lyk hy so. Nou sê ek vir jou, ons sny hom hier af. So hierdie voorste gedeelte, alles aan die pyltjie se kante, so hierdie gedeelte, daai punt, gaan ons nou weggooi. Ons gaan hom nie sien. Okay? So wat gaan dit beteken, ouens? Ons gaan hierdie rib wat hierso loop, gaan ons daai gedeelte sny en ons gaan die onderste blokkie sny. Okay? So ons gaan hierdie gedeelte sny wat hierso is, want dis mos hierdie onderste stukkie wat daar is. Nou ons kyk van die kant af en ons gaan daai gedeelte sny. Want ons kyk van die kant af en dis hierdie. Goed. So al wat ons dan nou moet gaan doen is, ek gaan sê ek gaan daai snypunte daarso, so hy sny hierso, so ek projekteer daai snypunt oor tot op daai web, so dis daai stukkie daar wat ek sny. Okay? Aan die onderkant sny ons nou hierso deur, so dis bo op daai blokkie, dis reg, en daarso sny. Sny dwars deur hierdie hele blokkie? Ja, hy sny verseker dwars deur hierdie hele voetstuk. Van die een kant dwars deur tot die ander kant. So hierdie hele gedeelte gaan gesny word. Gaan ons daai sirkels nog sien? Nee, hoekom nie? Want die voorste gedeelte val ons weg. Alles aan die pyltjie se kant val weg. So hierdie gedeelte val alles weg. So ons gaan daai T-gedeelte sny. Dis al en dis so maklik soos dit. So al wat ons nou moet doen is, ons sê daai lyntjie is mos nou nie meer daar nie, maar jy het mos liggies geteken, so dis nie 'n probleem nie. En ons arseer hom van daar tot daar dwars deur. Alright, so daarso is hy gearseer dan nou, met ander woorde daai T-stuk is gearseer daarso. So as ek nou gou-gou vinnig uitgaan en ons kyk na die prentjie as geheel, dan sal ons sien dit is dan nou hoe hy lyk as hy klaar is. So hierdie aansig is gesny wat ons regter aansig is, ons linker aansig is gesny en dan natuurlik ons vooraansig is nie gesny nie en ons het op hom het ons die verborgde detail aangedui, né? Okay, oukie, so onthou vir my, jy benoem altyd jou aansigte, so hierdie gaan deursnee bo-aansig op BB wees, hierdie gaan of net gewone vooraansig, hierdie gaan deursnee regter aansig op AA wees.
En as jy dit klaar gedoen het, dan is jy klaar. Dan het jy hom gedoen. Okay, so sterkte met hom. Ek hoop julle kry reg. otto@noris.co.za is my e-posadres. Sou daar enige probleme of foute wees, laat weet my asseblief, dan kyk ons wat ons kan doen om jou te help. Sterkte en geniet dit.